Goeiedag. Ek is Lenet van Skalkwyk met die midweek weervoorspelling. Alhoewel ons onsself in die middel van herfs bevind, gaan ons hierdie week nie veel herfsweer beleef nie, veral nie oor die westelike dele van Suid-Afrika nie. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Woensdagmiddag verwag ons baie warm toestande oor die Weskus en die aangrensende binneland, as ook oor die res van die Wes-Kaap. Verspreide donderbuie word ook voorspel vir die Noord-Kaapse binneland, dele van die Vrystaat en die Oos-Kaap, terwyl dit bewolk sal wees in die oggend en matig oor die noordoostelike dele van die land. 'n Sterk oos- tot noordooste wind sal waai oornag oor die westelike plateaurand van Namibië en Suid-Afrika en reënbuie kan oornag voortduur in die Karoo-gebiede. Dit sal donderdag weer baie warm wees in die verre weste met donderstorms wat uitbrei na die Oos-Kaap en die suide van KwaZulu-Natal, terwyl dit warmer sal raak oor die Limpopo provinsie en Gauteng, as ook in die Suid-Kaap en die Oos-Kaapse kus. Ons voorspel vir Vrydag nag mooi weerstoestande oor die westelike en noordelike dele van die land, maar dit sal gedeeltelik bewolk wees oor die sentrale gebiede met 'n skraal kans vir enkele reën- en donderbuie. Vrydag verwag ons warm toestande oor 'n groot deel van Suid-Afrika, maar met 'n bolugtrog wat nader beweeg, sal verspreide donderstorms vanuit die suide van Namibië inbeweeg oor die Noord-Kaap. Dit sal ook bewolk raak in die namiddag langs die Suidweskus en die aangrensende binneland. Baie warm weer word woensdagmiddag verwag in die weste met 33 in Vredendal, 31 in Kaapstad, maar matige toestande in Gauteng met 22 grade in Johannesburg en 23 in Pretoria. Oornag raak dit koud op die Hoëveld van Mpumalanga en in die Oos-Vrystaat, maar Kaapstad met 'n minimum van 19 op donderdagoggend en laer 20s langs die KwaZulu-Natalse kus. Daar sal dit warm wees donderdagmiddag met 27 in Durban, nog warmer toestande in die verre weste soos 35 in Vredendal en 28 grade in Kaapstad. Vrydagoggend verwag ons steeds koue toestande oor die Oos-Vrystaat en ook die Hoëveld van Mpumalanga, matige toestande in die Suidkus met 19 in George. Vrydagmiddag voorspel ons 37 grade vir Vredendal en 28 in Kaapstad, hoër 20s al met die kus langs in die Suid-Kaap en ook die Oos-Kaap. Die wind gaan woensdagmiddag taamlik sterk uit die noordooste waai oor Namibië, Botswana as ook in die Noord-Kaap. Vanaf Woensdag tot Vrydag word 'n sterk tot taamlik sterk noordooste wind langs die ooskus voorspel. Die wind sal donderdag matig waai langs die suidweskus, terwyl dit steeds winderig sal wees in Namibië en die westelike binneland. En teen Vrydag draai die wind noordwes in Kaapstad voor 'n koue front wat steeds ver wes van die land lê. Taamlik sterk noordooste wind sal waai langs die KwaZulu-Natalse kus, terwyl die wind lig bly oor die Hoëveld. Dis dan jou weer tot Vrydag. Geniet die week.